'n Lutzviller is 'n persoon wat om 'n tafel sit en kuier saam met familie en vriende. Al is dit in die kombuis of langs die see, 'n kreef sit en geniet, 'n skaapstertjie. Dis stories wat vertel word om 'n tafel. Wie sou kon dink in so 'n droë wêreld dat 'n dorp soos Lutzville sal kan blom? Ons is maar 'n redelike Afrikaanse gemeenskapie en Engels is maar 'n redelik min gesaai hier. Jy as jy hier aankom en jy hou eintlik begrafnis as jy hier moet weggaan, want dis jou familie wat jy agterlaat. Die dorp se naam was mos nou eers Vlermuisklip, omdat destyds wat die eerste mense hier gekom het hulle by 'n klip hier naby die rivier gaan slaap en daar was mos nou olifante, goeters en ander diere, maar die vlermuis het hulle gevla. En hulle definitief nou, om 'n bakenpunt te hê, hulle sê daar waar die vlermuise is, daar slaap julle, en toe word dit Vlermuisklip. Maar toe het hulle besluit, hulle wil graag iemand vereer, wat baie vir die dorp gedoen het, en dit was meneer Lutz. Sy kinders loer aan ook in die Lutzville omgewing, en hy het regtig baie vir die omgewing gedoen, en hulle wou toe die dorp na hom vernoem, en dit is waar Lutzville vandaan kom en die Vlermuisklip toe nou uitgesterf. Oor die algemeen is ons 'n redelike sterk wyndryf georiënteerde boerderyaktiwiteite hier in hierdie omgewing. Daar is wel ook droogdrywe en 'n redelike sterk groente wat ook hier verbou word. Tomaties, kool, boontjies en so meer. Vir jare was dit net 'n dorp op 'n plaasgebied wat met boontjies, wat baie belangrik is, en dan is vandag nog by ons. Maar nie soseer in die produksie van boontjies, maar in die produksie van saad vir boontjieverbreining. Want Lutzville is een van die min streke in die wêreld wat nog oor is in die gebied waar dit virusvry is. En ons probeer om virusvry hou. Ja, my passie vir wynmaak het ek ontdek as 'n tiener. My pa was 'n krale wynversamelaar en ek het op ouderdom besef dat daar was meer in 'n bottel wyn. Dat elke bottel wyn 'n storie is, 'n verhaal. En dis ongelooflik om elke jaar met 'n nuwe seisoen 'n skoon canvas te hê om te kan 'n nuwe wyn te kan maak en te kan sien hoe die wyn wat jy, die druiwekorrel wat jy geproe het in die vingers, op die einde van die dag 'n finale produk is wat jy in die bottel kan sit, en dan is daar, ek dink daar is iets wat meer bevredigend is as jy daai bottel wyn wat jy heel jaar gekoester het en soos 'n klein maartjie vervoer het tydens sy feesting en verstorf het, om in 'n bottel op te maak en te geniet saam met spesiale vriende en 'n spesiale oomblik, en dan die vreugde te sien wat dit vir mense bring as hulle dit geniet. Ek self het nie geweet van Lutzville nie. En as jy die eerste keer in Lutzville kom, dan dink jy gaan niks aan. Dit is vaal op 'n Sondagmiddag, almal slaap en jy ry dwars deur die plek, maar as jy die eenmaal hier was, dan sal jy vir ander mense vertel van die dorp. Die dorp het 'n presence. Ons mag gebruik. En Lutzville is 'n bestemming in die middel van tussen Kaapstad en Namibië. En ons is die tweede grootste wynkelder in die land, so dit is 'n groot trekpleister. Mense wil graag kom sien hoe lyk dit en waar is ons. 'n Klein hotel in 'n dorpie soos Lutzville is vir my baie belangrik. Jy kom meer en meer agter hoe klein hotelletjies op dorpies uitsterf en meer gastehuisies wat op
langs die paaie en ek gaan 'n klein hotelletjie is belangrik. Dit is waar die goed maar altyd begin het in 'n dorp. Jy het mos maar altyd jou kerk gehad en dan het jy jou hotel gehad en die skool is mos maar altyd daar. So dis maar ook waar die manne bymekaar kom, lekker op 'n Vrydag. En die boeregemeenskap kom lekker geniet hulle jouself, is waar mense bymekaar kom. Dis waar besoekers vriende raak. Dit is eintlik dit. Dis waar vir Lutzville ook bekend staan. En hierso verwelkom ons almal. En almal kom hierso en ek het al hoeveel keer gesien hoe mense groot vriende maak. En hoe klein is die wêreld regtig as mense eens begin gesels met 'n mens. Ons is 'n klein dorpie en so jy ken maar meeste van die mense in die dorp, veral jou toeriste ook wat jaarliks deurkom, jy leer hulle ook maar ken. So jy probeer individuele aandag gee aan mense en ook jou besigheid bou rondom jou dorp en jou kliënte se behoeftes. En dis hoe ons van 'n baie klein besigheid uitgebrei het. Nog steeds klein, maar ons het almal uitgebrei en ons besigheid het baie aangepas. So jy probeer regtig moeite doen, mense groet, mense se behoeftes leer ken en ek dink dit het in ons dorp, nie net by ons besigheid, maar ook ander besighede hier rond, almal pas aan om moeite te doen vir kliënte en dit help ook dat kliënte ons goed ondersteun hierdie tyd. En so daarvoor is ons baie dankbaar, sodat dit werk goed vir ons, ja. Die winkel probeer 'n diens lewer op 'n klein dorpie, omdat dit maar soos 'n ou tydse winkel is op 'n klein dorpie. Jy moet hier alles kan kry en wat ons nie het nie, probeer ons altyd in die hande kry. Dis nie altyd maklik hè, want mense soek vandag iets, maar dan kan ek immers die volgende ou wat dieselfde item soek, kan ek dan volgende keer help. Om eerlik te wees, die blomgeleentheid het letterlik by ons voordeur ingestap. Ek het maar die plaas rondgehelp waar ek kon, want ons het nogal 'n verskeidenheid boerdery hierso. Ons boer met piekenatbome, broccoli, kool, slaai, en die amarilla blomme. So toe het oom Herman, wat vir jare met die plesiante se boer, eendag letterlik by die voordeur ingestap en gevra of ons sou belangstel om die plesiante te boer, en hy wil eintlik nie die bemarking doen. So het tog my pa, okay, dan sal 'n lekker side hustle vir my wees, lekker ekstra inkomste, want dit het nou so groot gegroei, dis nou my voltydse werk. Die Here se genade is regtig baie groot, hy het ons diep geseën deur om Herman te stuur, dat ek nou my eie besigheid het in die blombedryf, wat regtig waar ongelooflik is. Dis sien, ons is 'n Beauty and the Beast wêreld, want in die somer is dit pragtig groen wingerd en die veld is baie vaal, maar dan draai hy net om in die winter is dit nou weer pragtige veld, al die veldblommetjies, en dan is die wingerd weer dood. So ons het altyd iets mooi wat mense wil kom kyk. Ek het altyd vir almal gesê, moenie net kom vir die blomme en vir die mooi van ons wêreld nie. Ons wêreld is mooi, al is hier nie blomme nie. Ja, die liewe Vader het ons verskillende soorte blomme gemaak, so ek sal sê Lutzville se mense is elkeen maar 'n ander tipe blom. Dan sal ons uit die rose wees, die lisiantes, die sonneblomme, so dan ook maar van 'n persoon se karakter tipe blom jy sal wees vir jou einde. En Lutzville is baie ryk met interessante karakters en mooi mense. Ons is teen die Olifants River vallei, het ons nou hierdie alluviale sterk spoelgronde op die beddings, rivierbeddings, waar ons baie vrugbaarheid kry en met ons redelik genoeg son en klimaat is dit plekke wat ons maar redelike sterk produksies en goed van afkry, en dan het ons ook hierdie meer die sand en Karoo gronde waar ons meer die kwaliteit produkte van afkry. Okay, Lutzville is wel 'n klein dorpie, slap links van die Namaqua land, soos jy weet, dit is droog, ons is maar deel van 'n semi-woestyn area, so dit is moeilik, veral vir die boere, ons gaan onder erg droogte deur, nou al vir jare, soms breek dit, soms nie, maar dit wil net die einde kry, so dit is maar taaf soms, op die meeste van die tyd, maar dit bly 'n lekker plek, en ons sal nog baie lank hier wees.
Nou wil ek verder vertel van die toe ek nou by die Winkel begin werk het, was daar al cultivars wat nou is, al die edelcultivars wat gebottel was, en die bestuurder wat ons toe gehad het, die etikette gemaak met Vlermuisklip op en 'n brugprentjie op. Die mense het vreeslik volksmottig gesê, kan nie spel nie, want dit was Vlermuisklip ons dorp se naam eers voor hy nou Lutzville geword het. En ek het die dorp vreeslik graag bemark met die brug op, want die brug is die deur na ons vallei. En tot by die brug, toe ons hier gekom het in 1980, was daar 2 busse. Een van ons kant af 'n groenetjie, wat by die brug omgedraai het, en een van die ander kant van Vredendal wat by die brug omgedraai het, en ons het nie by mekaar kinders gevat vir skool nie. Dit is eintlik vandag nog die skeidslyn tussen ons en ons buurdorp. Destyds, dis die grappie gemaak, gesê, as jy ongeluk daai kant maak, moet jy die Vredendal polisie laat kom. As jy ongeluk die kant maak, kan jy maar Lutzville polisie laat kom. Ja, ek voel nie as jy by Klaver kom, dan moet jy nie verbyhou Springbok toe nie, Noord-Kaap toe en Namibië toe nie. Dan voel ek, dan moet jy by Klaver moet jy afdraai, want hier is 'n baie mooi stuk Weskus wat mense by verbyry. En hier's oral lieflike gasthuise teen die pad om by te oornag. En om die juweel eintlik te ontdek van wat hy is. Al is jy op pad na Namibië toe, slaap 1 nag oor, want dis 'n goeie stop van die Kaap af om op pad na Namibië toe oor te slaap. En om dit te kom ontgin, want mense ry so maklik verby, want hulle is op pad na Namibië toe, of hulle is net gou op pad Kaap toe, of sê nou maar Karoo toe, en dan mis hulle hierdie juweel waar ons bly. Die klein dorpie Lutzville het geen verkeersligte nie. So, en met paar seisoenmaand nou is, en paar is ons enigste verkeer deur die jaar, paarstyk wanneer jy agter trekkers en waans sit. Deur die jaar het ons glad die verkeer, so ons is 'n baie rustige klein gemeenskap en 'n baie nou gemeenskap. In die stad waar ek gewerk het ek gemeng met mense sê nou maar die onderwys, omdat ek onderwyser is. En in Lutzville meng jy nie net met onderwys, jy meng met almal en jou spektrum raak groter, jou siening van dinge is groter. En ek dink die feit dat ons, as jy verjaar in Lutzville, hoef jy nie mense te nooi nie, almal kom van self, daar is nie ding van nooi nie. Jy moet maar regmaak as vir mense, en maar bly wees die mense kom, en jy nooi ook net een keer en verder nooi jy nou nie, hulle moet van self kom. Maar dit is nie dat ons ver is van mense af nie. Toe ek Lutzville toe gekom het my vriendin vir my gesê, jy gaan jouself begrawe. En toe ek na 2 jaar terugkom, toe lyk sy of sy half begrawe het as ek in 'n stad gebly sit. Dit is regtig, dit is mense, jy word gestimuleer in Lutzville, omdat dit is min mense wat lekker wil bly en wat die dingetjies wil laat werk, want dit laat 'n mens tik. Ek wens ek het die kennis gehad om 'n boek te kon skryf. Die stories wat ek al verhoor het in hierdie 27 jaar agter hierdie kroeg. Ek bly aan veral sê ek is mos maar 'n baarman. In die 27 jaar het ek soveel stories gehoor en ek is so spyt. Ek is nie 'n skrywer nie, want daai boeke sal verkoop het soos die bazaarkoedinge in plaas van 'n klein dorpie soos hierdie. Maar ja, nee, is ongelooflik. Stories is belangrik vir ons om te onthou. Vir mense wat ons karakters Lutzville te onthou. Dis maar so. Om vir Lutzville te onthou. Dis die stories en wat die gebeur het. Ek kry skoon nerdvlees as ek dit nou. As ek dit nou sê, nou. Lutzville se mense is uniek deurdat hulle baie oop hande het vir mense wat inkom in die omgewing, vriendelik, gasvry en almal laat welkom voel. Ons is ook naby aan Koekenaap, wat 'n Khoi woord is wat beteken waar mense saamkom. So
of dit nou met 'n glas Sauvignon Blanc is of 'n kreef uit die Weskus See uit wat maar 14 km hier van ons af is, maak hulle dit gewoonlik 'n gesellige geleentheid en laat almal welkom voel hierso. 'n Mooi lewensuitkyk is om te blom waar jy geplant is en blom op jou eie tyd. Moet jouself nie vergelyk met die blomme om jou nie. Lutzville is my gunsteling dorp, is my grootwordorp, ek is gebore daar, ek sal hier doodgaan. So, ek ken net een lekker plek en dis Lutzville. Ek ken baie ander plekke, maar dis die Lutzville. In Lutzville sal daar nog vir lank blomme wees en blomme skyn.